Maandag 5 September 2022. Ons oordink steeds die saak van herlewe. Nuut begin, die kole aanblaas, opstaan, weer iets opneem. Een van die beste plekke om hieroor te leer is in die boek van Nehemia. Hierdie godsman het na Jerusalem gegaan en gehelp dat die mure van die stad herbou is. Lesse uit Nehemia leer ons dat herlewe 'n proses is. Daar moet 'n beginpunt wees. Ons moet sien waar daar verval is. Waar in jou lewe sien jy agteruitgang of stagnasie? Wat pla jou oor jouself en die dinge om jou? Dalk al vir 'n rukkie, maar jy het nog niks daaraan gedoen nie. Dit kan op die terrein van gees, siel en liggaam wees. Nehemia 1:30 hoor van die gebreekte mure. En dan moet ons daaroor huil en bely dat dit aandag nodig het. Ons moet die gevolge, die negatiewe implikasies daarvan raak sien. As jy nie daaroor bid en hartseer is nie, sal jy nie genoeg ywer vir nuut probeer hê nie. Nehemia 1:4-11 vertel van sy huil, bely en bid. Ook vas. Daarna moet jy moed by mekaar skraap en voornemens maak om te begin. Nehemia 2:1-11 vertel hoe hy dit gedoen het en hoe hy die koning se toestemming vra om te gaan bou. Natuurlik moet jy ook 'n plan hê van hoe jy dit gaan doen. Ons moet as het ware die ontwerp kry en die verloop hoe dit gaan gebeur moet ons sien. Nehemia maak vir hom 'n span by mekaar en werk op 'n beplande wyse, Nehemia 3. Nou kom ons by die moeilike fase van implementering. Dit vra harde werk, veral aan die begin is dit moeilik tot jy ritme kry. Nehemia 4:5 wys dan daarop dat mens teenstand van binne en buite kry en jy sal moet aanhou. Nog moeiliker is die klaarmaak om tot jy jou doel bereik het. Mense gee nie op as jy die eerste suksesse bereik het nie, maar jy moet klaarmaak. Hiermee help 'n kontrak met God om dit vir hom te doen. Die muur is voltooi, sê Nehemia 6:15-16, op die 25ste van die maand Elul, binne 52 dae, toe al ons vyande dit hoor en die nasies rondom ons dit sien, was hulle selfversekerdheid daarmee heen. Hulle het toegeweet, ons doen hierdie werk met die hulp van ons God. Hemelse Vader, ag help my asseblief om die probleem waarin ek weet ek moet begin werk raak te sien. Ek is jammer dat ek op hierdie terrein so agteruit gegaan het dat u naam selfs oneer aangedoen is omdat ek myself Christen noem. Gee my rigting en leiding, 'n plan op hierdie terrein van my lewe. Laat my terugkeer en naby u bly, want ek wil so graag klaarmaak, sukses bereik, beter lewe. U is die pottebakker, ek is die klei. Amen.